Nou die dag het ek in 'n kort skrywe het ek 'n brief geskryf oor 'n vrou wat besluit het om deur genade dood haar eie lewe te neem omdat sy op die einde van die dag wat ook al op haar lewe gekom het wat siektes en alles aanbetref, sy wil nie verder deur daai beproewing of verdrukking of daai moeilike tye in haar lewe gegaan het nie en sy het besluit om die genade dood 'n rigting te kan neem, haar eie besluit te kan vat om haar lewe te beëindig omdat sy nie verder so wou ly en weet so in ongemak en pyn moet leef nie. En in my skrywe het ek geopenbaar dat daai eerste woorde wat sy gesê het, vandag tot sal sy saam met die Here in die paradys wees, in haar eie gesig sal ontplof. En wat ek daarmee bedoel, dat baie mense het op die einde van die dag hulle eie gevolgtrekkers en opinie gemaak, dat outomaties is sy klaar gedoem vir die hel. En ek kan vandag vir julle sê, dit is nie wat ek gesê het in die skrywe nie. Ek deel dit vanoggend, juist omdat daar baie mense is wat op so oppervlakkige manier hulle eie gevolgtrekkers en opinies van 'n sekere probleem of van 'n persoon se lewe maak. Baie belangrik, ja, daai eerste woord het ek gesê sal in haar gesig ontplof, wat absoluut die waarheid is, wat sy gaan absoluut met 'n, ek wil amper sê met 'n bang wakker skrik en met 'n absolute krag besef wat 'n fout sy in haar lewe gemaak, wat 'n dwaase besluit sy gemaak het en hoe Satan daai slings uit, daai dwaase besluit uitkom byt het. Maar op die einde van die dag, deur dit te sê, beteken dit nie ek sê sy is gedoem vir die hel nie. En die rede hoekom ek het sê, sal ek nou ook aan almal verduidelik, want daar was, weet, toe ek op die einde van die dag een ander persoon se kommentaar beantwoord het daarop, wat ek gesê het, maar luister, ek het gesê, dit gaan in haar eie gesig ontplof, want sy gaan besef hoe dwaas sy was. Dit beteken nie, ek het gesê, sy gaan hel toe, omdat sy nou genade dood haar eie lewe geneem, en nou sy is absoluut gedoem vir die hel nie. Jy sien, 'n mens moet baie, baie pas op, hoe jy oordeel en hoe jy jou eie gevolgtrekkers en opinie oor 'n sekere situasie maak, want op die einde van die dag, daai vrou, ek het dit ook in die skrywe gerig, wat daai vrou op die einde van die dag in geestelike gevangeniskap was, sien die geestesaspek, het sy glad nie dit enigszins in ag geneem nie, maar sy was in absolute geestelike gevangeniskap, sy was aan ketting van die geestelike vyand, Satan en sy bose magte, die ware vyand was sy vasgedraai, volgens die skrif, die woord, Jesaja 42:7, Lukas 4:18-19, en natuurlik Jesaja 61 vers 1-3, so die geestelike aspek het sy in haar lewe, sy het die rekening daarmee gehou nie, nie haar doom nie haar familie nie haar kinders nie, haar man nie, verstaan my punt mooi, self die dokters, niemand het rekening daarmee gehou nie, en dis hoekom hulle so baie gemaklik hande gevat het, dit goed gekeer en goed gepraat het, en sy het op die einde van die dag daai besluit deurgevoer. Nou baie, baie belangrik, luister mooi wat ek vandag vir julle sê, as jy Lukas 12:47-48 gaan lees, is die woord baie, baie hard en duidelik, kort en krachtig eindelijk opgesom, dat God gaan jou nie met 'n stok slaan, hy gaan jou nie met 'n klip gooi, as jy nooit die echte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus ontvang het, en dit is waar die geestelike leiers, van die verskillende christelike dominasies, reg oor die wêreld, dit is waar hulle in plek val, dit is waar hulle in plek kom, wat hulle op die einde van die dag rekenskap gaan gee, vir dit wat hulle in hulle kerke gedoen het, hoe hulle mense bedien het, want as jy een leraar is, of een herder van een gemeente, bedien jy sekere hoeveelheid mense, wat jou kerkdominasie ondersteun, en jy gaan pa staan, as jy in jou eie krag opgetreed, en die naam van die Here gepraat en opgetreed, en God het jou nooit opgeroep, hy het jou nooit bemagtig om dit te doen nie, en op die einde van die dag, moet die Heilige Gees die praatwerk doen, nie jy as mens nie, en dit wat ek wil sê, soos daai vrou byvoorbeeld, sy het nooit byvoorbeeld sondebelyding gedoen, sy het nooit bevryding ontvang, want dan het sy nooit daai swak keuse en besluit aan haar lewe gemaak, iemand wat homself wil vermoor,
iemand wat homself nie eers lief het nie, hoe wil jy ander mense leer om, om te lewe of jouself lief te hê, as jy jouself nie eers lief het, as jy self nie eers wil lewe nie, en dit, 'n boom word aan sy vrugte geken, en dit is baie belangrik, vertaan, ja, ek het gesê in my skrywe, dat haar eie woorde gaan in haar gesig ontplof, wat sy gesê het, vandag nog sal ek saam met die Here in die paradijs, saam met God in die paradijs wees, wat absoluut in haar gesig gaan ontplof, wat sy gaan met 'n absolute bang agterkom, hoe dwaas was sy, en hoe Satan eintlik daai swakheid in haar kom uitbuit, vertaai, maar dit beteken glad nie, dat ek gesê het, sy gaan hel toe nie, dit is waar baie mense, baie versigtig moet wees, om jou eie woorde te oordeel, om jou eie gevolgtrekkings en opinie van 'n persoon te maak, want daai vrou, soos ek daarna haar geluister het, daar waar sy die besluit gemaak het, sê ek vandag vir jou, so waar is wat haar God in die hemel het, sy het nooit die echte suiwer woord van God ontvang nie, sy was nooit geestelik en vleeslik gereinig en gesuiwer, want haar belofte is daar volgens die skrif, die woord 2 Korintiërs 7 vers 1, sy was nooit geestelik en vleeslik gereinig nie, die vrou het nie eers bevrijding ontvang, en dis hoekom as jy haar liggaam bestaan het, 'n siel, gees en 'n vlees het, en as jy kyk wat siel en gees in die afdeling van haar lewe aangegaan het, was sy in duisternis, was sy in ketting vastgemaak, en daar kan baie redes wees, hoekom sy aan die ketangs vast was, verstaan, daar kan bloedlijnvloeke kom, dit kan dier haar eie sondige natuur in haar lewe gewees het, maar sy was absoluut in geestelike gevangeniskap, en dis hoekom ek altyd sê, dis common sense, jy kan nie verwag van mense om op die water te stap, terwyl hulle rotse en klippe en bakstene op hulle skouer dra nie, dis common sense, en dis ongelukkig, as jy geestelik na die hele situasie, nie net in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld kyk, is daar baie mense wat absoluut geestelik blind en doof is, baie van hulle het rotse, klippe en bakstene op hulle skouers, en dis hoekom hulle nie staande bly nie, dis hoekom baie van hulle geloof verloor, dis hoekom vir baie van hulle is Jesus Christus se teenwoordigheid op aarde en die krag van die Heilige Gees deur die bloed van die Lam, deur ons geloof in Jesus Christus, meer vir hulle soos 'n verhaal, soos 'n trompie karakter in 'n storieboek. Hulle glo dit nie. Daar's geen krag in hulle geloof nie. Verstaan jy? En dis wat die Here sê in 1 Korintiërs 4:20, dat sy koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. En dis baie baie belangrik dat ek deel dit vandag met julle omdat baie mense vandag weet so vinnig hulle eie gevolgtrekkings en opinie oor sekere mense maak. Jy weet, ek was op 'n stadium, was ek uitgestuur na bevryding toe in die Vrystaat, en daar het ek op 'n stadium op 'n jong man bevryding gedoen, en terwyl ek bevryding op hom gedoen het, het hy God gelaster en God sleg gesê en vervloek. Ek sal dit in my lewe nooit vergeet, so oud is wat ek word. En weet jy, terwyl ek met die bevryding besig is, toe hy God so vloek en laster, toe sê ek in my gees, terwyl ek besig in die bevryding, sê ek vir die Here, Here, jy hoor, hoe praat hierdie ou van jou, jy hoor hoe vloek hy, hoe laster jou, hierdie ou is gedoem, hy is op pad uit, weet jy wat, ek gaan hierdie bevryding stop, want die woord sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. En weet jy wat, as ek daai dag nie na die Here geluister het, het ek my rug op daai man gedraai, ek het uitgestap en hy het heel moontlik absoluut tot 'n val gekom, en hy was heel moontlik met kettings en al in die helling getrek, maar weet jy, daai dag het ek na die Here geluister en die Here vir my sê, gaan aan, ek sal dit nooit vergeet so oud as wat ek word, en ek het aangegaan met daai bevryding. Op die einde van die dag het daai jong seun wat voor my gesit het, ek kan onthou, hy was getroud, hy het 2 kinders gehad, hulle was besig om te skei, het hy, toe hy in matriek was op skool, het hy 'n bloedverbond gemaak met een van sy vriende op skool, hulle het hulle vingers gesny, bloedverbond met mekaar gemaak, en daai persoon se vriend het in Pinetown of in Pietermaritzburg, het daai vriend van hom dood vir ongeluk in 'n karongeluk, en daai bloedverbond was die geestelike reg vir daai afgestorwe gees om deel te wees van die persoon wat voor my sit. Dis alles geestelik. En op die einde van die dag toe hy daai bloedverbond aan die Here bely en besef dis verkeerd en die Here vra vir vergifnis, vir genade, het die Here hom vergewe, hom verlos en vrygemaak van daai afgestorwe gees. Toe was dit al die pad die afgestorwe gees wat deur hom vir God so gevloek en gelaster het. Dit was nie eers hy self nie. Kom, ek vertel julle iets. Toe die Heilige Gees daai persoon verlos en vry, daai persoon nie geweet wat hom tref nie. Ek sal dit nooit in my hele lewe vergeet. En daai dag ek ry terug uit die Vrystaat uit, wat ek vir die Here sê, Here, ek het nie antwoorde, ek het nie woorde vir jou, vir dit wat ek vandag deur my oë gesien het, en die Here vir my sê, moet nooit, ooit, 'n persoon op sy uiterlike oordeel, nooit,
En daar het ek gesien hoe massief en groot God se genade werklik is, want as dit van my afgehang het, het ek my rug op daai persoon gedraai. Daar het God eers, daar waar ek my rug wil gedraai het, het God eers begin met daai persoon. En op die einde van die dag was hy in ketans vas gewees. In sy geval was dit nie net bloedlynvloeke nie, dit het gegaan oor die reg wat daar was met daai bloedverbond wat gesluit is met sy vriend toe hy jonk en onervare is. En dit wat ek vandag vir jou sê, miskien sit jy vandag en kyk na 'n persoon en hier waar jy praat vandag, kyk jy na die persoon en baie mense is Christene, yes, baie sê hulle glo in Jesus Christus, baie van hulle sit die kerkbanke vol, sondag vir sondag, reg voor die kerk en voor die geestelike leier en dan Here, Here ons so 'n bietjie vir 'n paar minute eet 'n koffie en 'n koek suster en daar gaat ons gaan hemel toe, maar as jy daar uitstap, is jy twee verskillende mense, baie gebruik nagmaal en al die lekker ding in die kerk, maar as hulle daar uitstap, dan hulle, daar kom 'n ander kant in hulle lewens uit, dan gaat hulle maar nog steeds aan met hulle homoseksualiteit, hulle gaan nog aan met hulle voorhuwelikse seks, of hulle gaan aan met hulle buite-egtelike verhoudings, dat hulle egbreek pleeg, en baie gaan doen abortie, baie gaan steel, baie is bezig met afgodsdienst, en baie haat, kan nie vergewe nie, baie min mense kan die pad van die Bybel oprecht stap met mond en hart, baie is weer dronk as hulle uitgaan, en val haar rond, en besteel mense, rand aan die mense, aan, doen mense in met besigheid, jy kry die type mense, en ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, baie mense sal op die einde van die dag na die persoon kyk en sê, weet jy wat, as die trompet vandag blaas, as Jesus Christus nou afkom, is die persoon absoluut, absoluut gedoem, hy gaan hel toe, en weet jy wat het ek geleer in my lewe, ja, as jy volgens die riglyne van die woord, as jy sien hoe die persoon lewe, is hy geboek vir die hel, yes, die Bybel, sy vermaning, sy waarskuwings is daar, maar voor jy daai oordeel spreek, voor jy jou eie gevolgtrekkers en opinie maak, is dit jou werk om te besef en weet, het daai persoon, man, vrou of kind, het hy die echte suiwer woord van God ontvang, baie, baie belangrik, ja of nee, het daai persoon sonde belydenis gedoen, is daai persoon bevry ontvang, was hy absoluut verlos en vrygemaak, en hy het self van daar af sy rug op Jesus Christus gedra, want die woord sê Johannes 8:36, eers as die seun jou vry gemaak het, sal jy werklik vry wees, en dis absoluut die waarheid, kom ek vertel jou iets, baie kere verwag ons tussen mekaar, van ons geliefdes, om op water te stap, op die see te stap, terwyl jy rotse en klippe en baksteen in jou lewe het, en dit is absoluut dwaas, dis eintlik belaglik om te dink, dat so 'n persoon staande sal wees, en op die einde van die dag, dis waar die krag van die Heilige Gees inkom, want op die einde van die dag, is dit die Koort Jordaan, wat jou verlos en vry maak, dis die Heilige Gees, wat jou verlos en vry maak, en God is die getuie, van dit wat op die tafel in jou lewe, voor jou gekom het en neergesit is, en dis baie, baie belangrik, dat ons sal besef, dis hoe ek kon gesê, daai vrou se woorde, vandag nog sal ek saam met die Here in die paradys wees, dis hoe kom ek gesê het in daai skrywe, daai eerste woorde gaan in haar, absoluut in haar gesig ontplof, en het gaan in haar gesig ontplof, want sy gaan besef wat te dwaas hy was, sy gaan besef hoe sy reg in eie hande geneem, hoe Satan eindelijk 'n absolute bespotting van haar gemaak het, haar absoluut geestelik blind en doof, omdat sy kan praat van, ja, vandag sit ek saam met die Here in die paradys, en ek gaan nou daar na hom toe, dit wil sy glo, maar sy wil nie glo in Satan en sy bose macht nie, so sy praat van goed wat sy absoluut van geen, sy het geen kennis daarvan, sy het die idee waarvan sy praat, en dit maak van haar absolute dwaas. Nou weet jy wat, dit is nog steeds nie vir my, ek het haar nie persoonlik geken nie, ek weet nie of sy bevryding ontvang het nie, ek weet nie of sy gekoppel is aan bloedlynvloeke, ek weet nie wat deur haar manifesteer nie, en dis hoekom ek gesê het, dis nie net te sê, daar sy het daai fout gemaak, dan kan jy, ek sien mense se kommentaar, nee, hierdie persoon is nou hel toe, daar gaan die persoon hel toe, jy moet weet waarvan jy praat, en wat jou opinie gevolgtrekkers is, moet jy in elk geval eers met die Here kan staaf en bevestig, want ek sê vandag vir jou, ek het daai selfde attitude, daai selfde uitkyk gesien, tot die dag wat ek in die Vrystaat was, tot die dag wat ek daar terugry, wat ek absoluut, ek was absoluut 'n verbasing uitgeslaan van dit wat ek ervaar en beleef in daai dag, en daai dag het die Here, daai dag het ek besef en gesien hoe massief en groot God se genade is, so ja, kom ek vertel jou iets, God gaan jou nie saam met 'n stok,
Hy gaan jou nie met klippe gooi as hy vir homself weet, hy sê regverdig God en regverdige regter, dat jy nooit die egte suiwer woord van God ontvang het nie, dat die geestelike leier wat jou bedien het, die kerkdominasie waar jy ook al was, het gepraat wat die ore wil streel en vir hulle het alles gegaan oor getalle en oor geld en hoeveel kerk hulle vertuig op die been kan bring, maar die egte suiwer woord het nooit die lig gesien en daai mense, daai geestelike leiers gaan pa staan, want terwyl hulle kapitaal en een killing van een lewe maak, elke jaar en maar sy bonusse en sy pensioen en salarisse verdien en absoluut die roem van Christenskap geniet en in die naam van die Here besigheid maak en een disco en een staatstheater en wat absoluut van God sy huise roversnes en bespotting maak wat hulle self geestelik blind en doof gehou, terwyl Satan soos skape deur wolwe en jakkalse verskeer en uitmekaar maak hulle en hulle verstaan nie hoe dit kan wees nie, verstaan dit nie, want die woord is een blinde aan 'n blinde lei val al twee in die gat, en dit wat ek vandag, ek sê dit juis, omdat daar konfrontasie was, en wat baie mense saam met my gestem het van dit wat ek geopenbaar het, dit wat ek geskryf het, hulle verstaan het nie, hulle kan het nie onder mekaar, hulle kan het nie uitklaar nie, hulle verstaan het nie, en al hoe jy gaan weet of dit die waarheid op die oude vandag is, is wanneer jy met die stem van die Here kan praat, vertel jy, dis common sense, jy gaan nie op die water bly stap, of het in die huwelik is, en of het in 'n besigheid is, of het in jou eie persoonlike lewe, waar jy ook al gaan, dis common sense, jy gaan nie op water stap, jy gaan nie op die see, jy gaan nie op die water stap, terwyl jou hart en jou gees vol rotse en klippe en bakstene is, dit is common sense. So dit is baie belangrik, dat ons sal terugbeweeg na die tekenbord toe, volgens 2 Korintiërs 7:1, geestelik en vleeslik, sê die woord, moet ons gereinig word, jou lichaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en ek kan vandag vir julle sê, die Here hoor my, so waar van God in die hemel is, daar is 'n massiewe, massiewe groot verskil, tussen sonnebelynis en bevryding, dis 2 verskillende dinge. Met sonnebelynis werk ons in die vleeslike kant van 'n mens se liggaam. Met bevryding werk ons in die siel en geestelike afdeling van 'n persoon se liggaam. Verstaan my punt baie mooi, en dan moet jy gelei word deur die stem van die Heilige Gees. God openbaar die swakheid en die foute in daai persoon se lewe. Dit word aan hom geopenbaar, en deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van hom, deur ons geloof in Jesus Christus, word 'n persoon verlos en vrygemaak. En dit is baie belangrik, dis kom ook onderskeiding van gees, een van die 9 gawes van die gees is volgens 1 Korintiërs 11 vers 1 tot 11. So baie belangrik, ons moet teruggaan na die basics toe, en ek kan vandag vir jou sê, al klink het hoe hard, al klink het hoe kan ek sê, onsensitief, as jy jouself vandag een Christen kind van die Here noem, jy is een Christen of 'n gelowige, wat jou ook al gelukkig maak in jou hart, moet jy die hemelse taal kan praat. Jy moet die hart van Jesus Christus kan hê, jy moet kan vrugte dra van iemand wat die Heilige Gees binne sy hart het. Jy weet, as jy die Heilige Gees van God ontvang het, dis 'n Heilige Gees. Gaan lees bietjie in die Woordeboek, wat beteken dit om heilig te wees? God wil nie saam met jou rondhoer nie. Hy wil nie saam met jou voor huwelikse seks beoefen. Hy wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. Hy wil nie saam met jou Sabbatdag onheilig, hy wil nie saam met jou pornografie kykie. Hy wil nie saam met jou afgodsdienste en ander geloof en afgodsdienste beoefen nie. Hy wil nie saam met jou abortie beoefen, hy wil nie saam met jou gaan verkrag nie, hy wil nie saam met jou kinders betas en molesteer nie. Verstaan my punt baie mooi. God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. Alright, baie belangrik, Hebreërs 12 vers 14. En wat is heiligheid? Dis die eindproduk van gehoorsaamheid. Ons mense sal moet besef en weet, dit wat julle sien wat hier buitenkant gebeur, ons land is goddeloos, boos, en mense is absoluut geestelik siek, nie net Suid-Afrika, maar reg oor die hele wêreld. Maar dit wat jy ervaar en sien, wat nou hier afspeel, voor jou oë, is geslagte op geslagte, generasies op generasies, 'n platante afvalligheid van die egte suiwer woord van God. Waar lê die probleem? Die woord, die probleem lê 100% binne ons kerke. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dit is hoe kom in die tye van apartheid, het die kerke alles goed gepraat, en die dag toe apartheid val, toe is dit weer sleg. Weet jy wat, dis hoe dit lyk as die mens God is, wanneer die mense probeer God speel, wanneer me, myself en I in beheer is,
en nie die stem van die Heilige Gees. Onthou wat sê die woord in 1 Korintiërs 1 vers 10, ons moet eensgesind wees, daar moet geen verdeeldheid tussen ons wees nie. Ons mense is geestelik absoluut blind en doof, ons mense is geestelik siek, baie van ons is in geestelike gevangenskap, en hoor wat ek vandag vir jou sê, Satan hou partytjie buite, hy geniet homself, omdat ons alles in vlees beoordeel, en nie in gees nie. Weet jy wat leer die Here my? Evalueer alles in gees, en nie in vlees nie. Hoekom? Want God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En die plek waar jy en jy wil gaan, as jy jou oor toe maak, is in gees. God sit op sy troonstoel, is dit gees of vlees? Dis gees. As jy tot bekering kom en jy vertel vir almal wat 'n goeie gelowige jy is, ontvang jy die Heilige Gees. Is dit gees of vlees? Dis alles gees. Jy sien, ons mense wil glo in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, of wil glo in die engele en ons gaan hemel toe, maar ons wil nie glo in Satan en sy bose koninkryk en al hierdie bose magte wat hier buitekant homself geniet. Ons mense lewe of die geestesrealm nie bestaan nie. Ons mense lewe of God in die Bybel nie bestaan nie. Wat of van die geestesrealm? En dit wil ek wil vandag vir julle sê, dis tyd om wakker te word. Dit is tyd om te begin terugdraai na die Here toe. En dis tyd as jy vandag na jouself kyk, Jesus is jou rolmodel, jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos hy dit sou gedoen het. En as jy vandag na jou lewe kyk en jy sê ek is 'n kind van die Here, maar jy steel ander mense se geld, jy doen ander mense in, jy is verantwoordelik dat hulle besigheid tot te val kom, jy doen hulle in met besigheid, jy skelm, jy is nie regverdig soos Jesus Christus, jy tree nie op soos Jesus Christus sou opgetree, dan weet jy daar is 'n probleem met jou, en jy moet dit openbaar, jy moet teruggaan, jy moet self ondersoek doen, selfs as jy sê jy is 'n Christenkind van God, maar jy verkrag ander vrouens of meisiekinders, of jy moor, of jy het moord in jou hart, jy haat, jy kan nie ander mense vergewe, jy sit met absolute, met onverdraagsaamheid en liefdeloosheid in jou hart, en alles in jou lewe gaan oor geld en begeertes, jy kry nooit genoeg nie, en jy is besig met afgodsdienst, of jy is besig met abortus, jy bring die Here se naam in oneer, as dit die voorbeeld is wat jy stel, en daar waar jy, Johannes die Doper sê, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons, jy moet in jouself kan sterf, jou eie ek moet af, me, myself en I moet een kant gesit word, dis hoekom die woord sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, klaar, dis God homself waar hy lyn getrek het, en dis hoekom ek altyd sê, jou eie ek, me, myself en I, is 'n groter vyand as Satan die buite, Koort Jordaan is sy eie grootste vyand, en weet wat, ek dank God, dat ek nie na hom, na my eie ek luister nie na ander mense nie, ek luister nie na Satan, ek luister na die Here, en soms is die pad wat ek stap, 'n baie ondankbare pad, is 'n baie moeilike pad, want jy word geboelie en getrap deur mense en gehaat, en elkeen het 'n beter opinie as die ander een om oor jou uit te spreek, maar die woord sê Jakobus 2:9, jy moet onpartydig staan, jy moet nie kant kies nie, jy moet 'n saak van alle kante kan hoor, voor jy opinie maak, en as jy opinie gemaakt het, moet jy dit nog met die stem van die Heilige Gees kan toets, want die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, kom ek sê julle vandag, sonder die stem van die Heilige Gees het ek al lank al hierdie boek, hierdie bediening toegemaak, hoor wat ek vir julle sê, want jy kan nie hierdie werk doen, sonder die leiding van die Heilige Gees, nie hard en duidelik, en dit wil ek wel vandag vir julle sê, julle kyk mense vandag so, hierdie ouwe is 'n verkrachter, hierdie ouwe is 'n moordenaar, hierdie ouwe het 'n plaasmoord gepleeg, weet jy wat, hierdie een het sy kind geaborteer, hierdie vrou, of hierdie een het 'n ander een ontvoer, of hierdie een is steel, of hierdie een is besig met bedrog, en hierdie ene, jy weet wat nie, jy kyk een mens so en jy maak jou eie gevolgtrekkers en opinie oor so'n persoon, jy weet nie waar hy vandaan kom nie, jy weet nie wat deur sy bloedlyne manifesteer nie, jy weet nie van die klippe en die klonte en die bakstene wat hy op sy knie, op sy skouers dra nie, en dis wat ek wil vandag vir sê, onthou Johannes 10:10 sê die woord, dat die Satan kom met steel, slag en uitroei, dit is wie en wat hy is, dit is wie en wat hy is, dit is sy karakter en hy kom met steel, slag en uitroei, dit is wie Satan is, en jy gaan dit nie identificeer as jy dit nie in gees kyk, jy persoon wat steel, persoon wat leens vertel, persoon wat ander vermoor, of selfs 'n vrou verkrag, of mense aanrand en besteel en verdruk, wie is binne daai persoon? Satan,
En dit is waar ons mense moet ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet. Want as ons dit soos 'n dwaas hanteer, terwyl ons sê ons is Christene, maak ons skare hier buite. En dis een van die hoofredes hoekom Christene so gehaat word hier buitekant, omdat hulle, jy weet waar die wêreld lag hulle uit, omdat ons onsself soms so bespotlik maak, en mense lag vir jou, want die mense tree so belaglik en bespotlik op, mense lag vir hulle, sê, is dit 'n Christen, wil ek nie een wees nie, want kyk hoe lewe hulle, kyk hoe praat hulle, kyk hoe behandel hulle ander mense, en hulle is net daar om klippe te gooi, met stokke te slaan, waar ons op die einde van die dag, mense moet nader trek aan die Here, nie verder verstoot nie, jy moet deel wees van die bouproses, nie om af te breek nie, en as jy die Bybel goed en reg vertaan, as jy in elk geval net 'n kuiergas, 'n vreemdeling in hierdie wêreld, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is 'n wins. Alright, onthou dit, ons oë moet gefokus wees op die onsigbare, nie sigbare, want die sigbare is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. En dis ook om die Here sê, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar, waar jou hart is, of waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Kom vertel jy, jy moet niks met hierdie wêreld uit te waai, kyk na Jesus Christus, jy lees nergens in die koerante van al sy perseel en huise en skape en al sy vrouens en kinders, jy lees nie sulke goed nie, want weet jy wat, hy was nie in die wêreld nie, hy het onvoorwaardelik was hy uitverkoop vir sy Vader in die hemel, en dis dit, hy het onself as 100% heilige offer vir sy Vader in die hemel gee, so wil God hê, moet ons ook heilige offers, ja, ons is nie perfek nie, Jesus is uit die Vader uitgebore, deur die krag van die Heilige Gees is hy verwek binne Maria, wat 'n absolute wonderwerk is, daar sal nooit 'n ander wonderwerk soos dit wees nie, maar ons is uit Adam uitgebore, verstaan my punt baie mooi, en dis ook om die vlees, dis ook om die Here sê, die Gees is sterk, maar die vlees is swak, want die vlees is van hierdie wêreld, hy word weer stof, hy word grond, dit gaan oor wat in die Gees en die hart aangaan, en dis ook om jy moet kan luister na die stem van die Heilige Gees, jy moet laat God jou kan stuur, jy moet na jou Bybel kan luister, as jou stem stil is, is jou Bybel jou fondament, riglyn en kompas, vir alles jy wil hemel toe gaan, want jy kan nie sê ek is 'n kind van die Here, maar op jou Sabbatdag sit jy dronk op 'n paviljoen en ondersteun al hierdie sangkunstenaars en dit is uit eet, jol en kuier en party en sports stadions en weet jy wat nie, jy het geen respek, jy is in shopping malls, jy doen besigheid, jy het geen respek vir God nie, want as ek jou op die einde van die dag geestelik na jou kyk, weet ek 100% met wie ek werk, en ja, as jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam, so maklik soos dit. Ons moet die 10 gebooie, moet ons kan respekteer, ook die wette wat vir ons leer, wat reg is verkeerd is in die oë van die Here. Ja, daar is sekere goed wat van die wette al weggeval het, ek het dit al so baie bespreek, op Facebook, op my YouTube kanale, in my leerstellings. Maar op die einde van die dag, ek kan vol van die Heilige Gees wees, ek gaan nie na sangomas toe nie, ek gaan nie na toordokters toe nie, ek gaan nie na fortuinvertellers, ek gaan nie na waarseers toe nie, hoekom? Omdat die woord sê in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, dat God verafskiet dit, hy verafskiet, hy hou niks daarvan, hy vermaan jou daarteen, hoekom het ek nie seks met diere nie, want die wette leer vir my, jy mag dit nie doen nie, hoekom het ek nie seks met my ma nie, want die woord sê, jy mag dit nie doen nie, hoekom, vertaal my punt nie, hoekom, weet, daar's hoeveel, hoe kan ek sê, sonde wat aan ons uitgewyd, wat reg en verkeerd is in die oë van God, en dis hoekom die wet en gebooi is daar, om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in die oë van God, hoe gaan jy in elk geval weet, wat sonde is as God het nie vir jou wys nie, wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde, wat sien God as sonde, en dit is hoekom dit daar is, en jy moet na die vleeslike aspek van sonde kyk, en dan moet jy die geestelike aspek ook aan raak sien, want vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, daar is sonde wat tot die dood lei, 35 van daai sondes, en dan is daar sonde wat nie tot die dood lei, nie. Hierdie goed, moet jy ken, jy moet weet wat reg en verkeerd is in die oë van God, en dis waar ons kerke opslip, hoor dat ek vandag vir jy sê, jy sit met een persoon wat daar voor die kerk staan, en 'n woord spreek, jy sit daar met prys en worship, en allemaal jol en kuier, en spring rond in die gange, en dis happy clappy, en dis net prys en worship, en allemaal ons gelukkig, maar die mees belangrikste aspek in ons kerke vind die plaas, en dit is sondebelydenis en bevryding, en dit is al manier, op die einde van die dag, wat jy die regte, die geestelike regte van Satan oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n gesin, oor 'n familie, oor 'n kind, 'n vrou, 'n man breek, is deur sondebelydenis en bevryding. Daar's geen ander manier nie.
Daar's geen ander manier, behalwe ook weet ek wat die Heer op my hart ook kon let, hy doen nog steeds wonderwerke, tekens op, vir God is niks onmoontlik nie. Nou op die einde van die dag, ons moet mekaar kan bedien met die geestelike gawes wat ons elkeen ontvang het. Vertel, hierdie persoon miskien geloof ontvang, hierdie persoon het onderskeiding van geest, hierdie persoon het wysheid ontvang, hierdie persoon het die gawe ontvang om mense te genees en wonderwerke te doen. Verstaan my punt, en ons moet mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawes en die Heilige Gees moet op die einde van die dag die praatwerk doen. Maar ja, kort en kragtig, ek wil net vandag vir julle sê, ek is so 'n bietjie afgedwaal nou van dit wat ek oor gepraat het. Op die einde van die dag, ja, daai vrou, en nie daai vrou nie, baie ander Christene hier buite, wat ons self gelowig is of kinders van die Here, wat al die belaglike uitsprake maak, nee, vandag is ek in die hemel, jy sien amper nie een persoon sterf in Suid-Afrika, wat 'n persoon sê, weet jy wat, ek twyfel hierdie ou gaan hel toe nie, jy almal gaan hemel toe, as jy hoor, iemand het gesterf, wat populair is, nee, weet jy wat nie, mag jy rus en vrede daar binnen die hemel hee, hy sit nou daar by die Here, hy kan nou maar daar so, sang en, weet, sulke type mense praat sulke belaglike goed, omdat hulle niks weet waarvan hulle praat nie, maar ek kan vandag vir jou sê, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, dit kom die jou toe nie, kom die my toe nie, kom die Satan toe, kom geen ander mens of jou my lichaam toe nie, op die einde van die dag kom die oordeel, straf en vergelding, baie van hulle woorde gaan in hulle gezigte ontplof, en hulle dwaasheid sal geopenbaar word vir wie en wat hulle is, maar dit is nie te sê op die einde van die dag, nou gaan hulle automatisch hel toe nie, want die Here weet in die vrou of in die man se lewens bestaan, of hulle ooit die echte suiwer woord ontvang het, ja of nee, en dit maak 'n massiewe verskil, want jy kan nie verwag van enige Christen kind van God om op water te stap, terwyl sy skouer vol klippe en bakstene en rotse is, dit is common sense, dit sal nie werk nie, en baie mense het al hulle geloof op die einde van die dag so verloor, en wat Jesus Christus vir hulle voel, soos 'n verhaal, daar is geen krag in hulle geloof, hulle het geen persoonlike verhouding met die Here nie, en dan kan jy maar net so wel 'n klip ook aan bid en dien, ek het eendag vir 'n vrou gesê, maak in jou gees, bly stil in jou gees, in jou hart vra vir God te vraag, in jou gees, in jou hart moet jy antwoord kan terug ontvang van dit wat jy vra, en die vrou maak haar oop, en sy sê vir my, maar Koert, ek kan dit nie doen nie, ek sê vir haar, daar is jou probleem, daar is jou probleem, ons dien een lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, ons dien nie een baksteen, een klip nie, verstaan my punt, nee, God is lewendig, die geest van God is in en om ons, en jy moet met hom een verhouding hee, nie omdat Koert sê, nie omdat die Bybel sê, my skape sal die herder sy stem kan hoor, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak hee, weet jy wat ek sê vir hy vrou, jy kan nie sê wel uitstap by jou kombuis, gaan kry vir jou groot klip, was om skoon, sit om in jou sitkamer aan, bid en dien hom ook, want hy praat ook nie terug met jou nie, en dit wat ek wil vandag vir julle sê, ons mense is geestelik blind en doof, ons is so onvolwasse as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom, baie van ons drink nog melk in ons geloof, ons eet die vleis nie, en jy weet wat, kom ek vertel jou vandag iets, as jou geloof jou niks kos nie, beteken dit ook niks nie, hoor het ek vandag vir jou sê, as jy opregte kind van God is, kyk jy deur Godse oë na die wêreld, jy kyk in gees, jy evalueer in gees, nie in vlees nie, en jy los die oordeel, straf en vergelding vir God, nie vir jouself of vir ander mense nie, moet nie probeer meneer speel hier buiten nie, moet nie praat van goed waarvan jy geen kennis het, wat jy nie wysheid het nie, en dit wat jy ook al besluit, die opinie gevolgtrekkings wat jy maak, moet jy met God gaan staaf en bevestig, en ek sê vandag vir jou, as jy dit nie kan doen nie, is daar een probleem, klaar, dan moet jy pas op wat jy uit jou mond uit spreek, want lewe en dood is in die mag van die tong, Matteus 12 sê die woord in 36 en 37, vers 36 en 37, vir elke lissinnige woord, gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel, deur jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Jy weet, my liewe broer en sister, ek hoor baie kere hoe mense sleg praat van geestelike leiers, dominees, pastore en profete, en het is so makkelijk om hulle monde uit te spoel oor die type mense, maar hulle vergeet van die impak wat hulle woorde het, want die woord sê in Deuteronomium 17 vers 12, dat het is sondes wat tot die dood lei, as jy gesaafde van die Here met minagting behandel, 2 of 3 getuie stawe bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe, so dit is een sonde wat tot die dood lei, ja, daar is baie geestelike lei, wat wel deur God geroep is, door die pastore, leraars, priester, profete, nee, wat wel deur die Here geroep is, maar weet jy wat, deur 'n gebrek aan kennis en onkunde, het Satan hulle tot die val gebring, en dit gee nog steeds nie vir jou die stok in die hand, en een klip in die hand om partijkie te hou, en hulle te verneder en sleg te maak, en self oordeel te spreek, dit kom die Here toe, 1 Kronieke 16, 22, sê die woord, los my dienaars, los my gesaafde, los my profete uit,
So wees baie, baie versigtig. Onthou die een liggaam van Christus is ons deel van 'n Christelike familie. En God se gees praat hy uit twee monde uit nie. Jy moet baie, baie versigtig wees wat jy oor ander mense uitspreek. Jou gevolgtrekkers wat jy maak, want dan probeer jy eintlik God speel waar die oordeel, straf en vergelding die Here toe kom. Kom nie my toe, kom nie jou nie, kom nie Satan toe nie. Maar op die einde van die dag moet ek spreek wat op my gees, op my hart gelê word, ek moet die woord kan openbaar. Maar mense moet pas op hoe hulle eie gevolgtrekkers en opinie oor mense maak. Ja, daai vrou wat genade dood ontvang het, haar eie woorde gaan in haar gesig ontplof. Maar dit beteken glad nie, ek sê sy gaan hel toe nie, want die Here weet of sy die egte suiwer woord ontvang het, ja of nee. Van daar af, as jy die egte suiwer woord ontvang het, jy was siel, gees, vlees, verstand en hart gereinig, gesuiwer, witter as sneeu, skoon gewas deur die bloed van die lam, en jy het van daar af jou rug gaan draai op die Here, dan het jy 'n massiewe groot probleem, want dan weet die Here, jy het die waarheid ontvang, dit was jou keus om 'n absolute bespotting daarvan te maak. En dit kan jy maar lees in Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Maar dankie vir almal se luister. Ek vertrou en hoop dat hierdie boodskap die impak het waarvoor dit bestem is. En dat jy sal besef en weet dat daar 'n saak het altyd drie kante. Jou kant, die persoon se kant en natuurlik die Here se kant op die einde van die dag. Hy is in beheer, hy is nie verloder nie. En hy het altyd 'n plan B en hy het ons almal geskaap as beeld van God en hy gaan ons nie met stokke slaan en met klippe gooi as ons nooit die egte suiwer woord ontvang nie. Dit is waar die geestelike leiers in plek kom, want jy gaan verantwoordelikheid vat as jy in die naam van die Here wil praat en optree en wil God speel, moet jy verantwoordelikheid kan vat. En dit wat Jakobus 3:1 sê, nie almal van ons moet leermeesters wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Ek vat vandag verantwoordelikheid vir my optrede en my uitsprake en dit wat ek uitstuur in internasionaal in hierdie wêreld, vat jy vandag ook, vat jy ook verantwoordelikheid vir jou manier van hoe jy die Here dien, wat jy praat, hoe jy optree, hoe jy jou werk vir die Here doen, vat jy ook verantwoordelikheid, net soos ek het moet doen. Sterkte daar, seën vir almal, vrede, mag die Shalom vrede van ons almagtige God julle almal toevou, mag die saad wat in jou hart gesaai is, sopas, mag die Here dit bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi, en daai lande alles natuurlik in oes, alles tot lof en eer van sy koninkryk. Mooi dag daar, dankie vir almal se liefde, ondersteuning, gebede aan die Here, kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.